Vraag 40 vra iemand: hoe weet ek dat ek met die Heilige Gees gevul is? Die Bybel sê vir ons wat dit beteken in Efesiërs 5 vers 18. Daar staan: moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Kom ek verduidelik wat dit beteken. Om met die Heilige Gees vervul te wees beteken dat die Heilige Gees beheer het van jou lewe. Soos die vers sê, dat net soos wat drank, alkohol, beheer het van 'n persoon se lewe en mens dit duidelik kan sien, net so behoort die Gees van God beheer van jou lewe te hê. Hoe kan dit mens dit sien by iemand se lewe? Mens kan dit sien deur die vrug van die Gees: liefde, blydskap, vrede, goedheid, nederigheid, lankmoedigheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Dis alles tekens en 'n aanduiding dat iemand gevul is met die Heilige Gees.